Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se sinodale deurkollekte is ten bate van studente bearbeiding. Indien u 'n bydrae wil maak, kan u dit by die deure ingee of per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief u bydrae studente bearbeiding. Maandagmiddag om 5uur kom die koor by die kerk bymekaar vir hulle gebruiklike weeklikse oefening. Woensdag om 10uur is dit ook weer voorbidding by die kerk. Soos jy reeds weet, het Nedbank, die bank waar ons kerk 'n rekening het, hul tak in Stilbaai gesluit. Dit beteken dat kontant na Riversdal geneem moet word of by die OTM inbetaal moet word. Beide hierdie opsies is gevaarlik, veral wanneer groot bedrae kontant ter sprake is. Ons wil daarom 'n beroep op ons lidmate doen om asseblief, indien enigszins moontlik, gebruik te maak van EFT-oorbetalings, SnapScan, veral vir kollektes in die kerk, en die SnapScan kode is by elke bank opgesit, of 'n debietorder by u bank of by die kerkkantoor te kom reël. Indien u hulp nodig het met EFT of SnapScan inbetalings, kan u na die kerkkantoor kom en ons help u graag. Dit maak nie die hantering van kontant baie makliker en veiliger vir die kantoorpersoneel. Ons wil graag ons bes doen om die hantering van kontant tot die minimum te beperk. Baie dankie vir u hulp. Kan nie glo ons gemeentefees vir 2025 is om die draai en al die reëlings om hierdie jaar se fees weer 'n heerlike saamkuiergeleentheid en 'n sukses te maak is onderweg. Maar ons het regtig ons gemeentelede se hulp nodig. Ons wil so graag 'n span bymekaar stel om hierdie fees se reëlings te kan hanteer. So as u vir ons kan help, nuwe idees of net lus is om betrokke te wees, skakel asseblief vir Tersa by die kerkkantoor by 028 754 1705. Dan ons feeslyste is beskikbaar en ons vra asseblief vir ons wijksleiers om dit by die kerkkantoor te kom afhaal om deur hulle wyke te neem. Die feeslyste moet dan ook weer teen 5 September terug wees by die kerkkantoor. Ons gemeentefees vind hierdie jaar plaas op 3 en 4 Oktober. Dis 'n Vrydag en 'n Saterdag. Die Vrydag is gebruiklik ons potjiekosaand en die Saterdag is ons gebruiklike bazaar. So, kom ons raak almal opgewonde hieroor en ons vat ons hande saam om van hierdie geleentheid weer eens 'n groot sukses te maak. Ek sê sommer nou al baie dankie. Badisa Stilbaai se liefdadigheidswinkel Baie vir Bietjie is op soek na lekker warm klere, beddegoed en breekware. Enige moontlike skenkings kan by die Badisa kantoor of by Baie vir Bietjie winkel self ingegee word. Baie dankie vir almal se hulp. Ons harte gaan uit na die familie en vriende van Nelmarie van Eden, wat die afgelope week oorlede is, en ons bid die Here se krag en vertroosting oor haar familie in hierdie baie hartseer tyd. En dit is dan die einde van ons gemeentenuus. Mag u 'n wonderlike en geseënde week hê.